Nancy alle kijkers. Ons is weer terug met de episode 20 van na die wedstrijd. Zoals jullie kan zien is het vanavond een gastspreker of een gastaanbieder. Dylan de Bahrein, beter bekend als coach Rassi voor die Watsenberg rugbygemeenschap in die gemeenschapskuld. In die streekdag en zelfs ook in die grote dag. Dylan, welkom man, welkom op je show. Ja, baie dankie, Ravi. Voel gemakkelijk. Ons het al heel tijd beetje gewerkt aan om iemand op je stel te krijgen. Dank je dat jij bereid was om vanavond die samen met ons te wees. Baie dankie, Ravi. Is voor mij, ik kan nou een van de eerste episodes wat ik gekeken heb. Was het nog altijd voor mij, ik wil niet zeggen droom, maar iets wat ik wil gaan doen het om op hierdie stel te komen in. Maar vanavond is ik is nog niet zeker wat die agenda is vanavond, maar want het is nou niet na enige wedstrijden. Nee. Of je wanneer laatst gespeeld? Ja, één game is de eerste game van die tweede ronde laatst ik gespeeld, maar jij was nog op vakantie. Ja, nee, ik voel het als oude bini spelen, speelt niemand in. Okay, ja, so, nee, het is voor mij een rechtige eer om hier te wees. En, ik denk ons vanavond lekker goede gesprekken heeft op die stel. En gaan maar net oor, kom eens even plan rugby zoals allemaal maken. Paraat, maar. Ja, maar dat is niet chips of iets. Die keten is op pad. Dank je voor hij, Dylan. Ja, kijk, ons gaan zo'n beetje rugby praten. Ons gaan maar net door die results gaan, van die results gaan en dan die relax. Ons wil niet te lang stilstaan bij dit wat voorbij is. Ik denk dat hij net een mond vol om te zeggen. Terwijl hij zijn boekje uithaalt, wat hij die feiten neergeschreven heeft, wat hij wel van praat, gaat ik zo lang net die results gaan van die gemeenschapskuld. Die tweede ronde, weet je het begin. Die eerste games met afgekomen. Daar in die gemeenschapskuld, die results van die 20ste. Kromfontein het gasheer gespeeld voor Pumas. Kromfontein verloor daar op zijn thuisveld 14-49. Ik weet niet of dat was nog een vakantie niet, maar dat was een paar weken geweest. Zo dan het maar genega en dan het Donkerbos ook verloor in Young Eagles op zijn thuisveld. Donkerbos 7, Young Eagles 67. En ja, Tanfontein en Langevier het de derby gespeeld. Type van een derby zal ik maar zeggen. Tanfontein wint daar 43-32. En dan ja, Doornkraal het gasheer gespeeld voor Arrows. Doornkraal verloor 17-20. Lijkt me nou wat ook niet meer aan, nou niet dingen maar bij Arrows. Maar hij heeft die win gekregen en dan nooit gedacht aan Young Blues. Ook amper een steel cage match geweest. Maar nooit is wat 20-15 win. En dan ja, zoals jullie zeggen, die Watsenberg Properties derby, Esperante en Red Roses. Die is daar als ook derbies, maar als een derby daar. Esperante verloor 14-24. So ja, daar was het result van die gemeenschapskuld. Dylan, als een man zo die results kijkt, hoe zal je zeggen, tweede ronde, wat kan een man een beetje verwachten? Als je nou kijkt, maar wisselvallige results, zal jij zeggen, die gemeenschapskuld tweede ronde gaan dingen neer of gaan het maar weer die gewone spanners wat domineren? Ravi, ja, ik weet niet. Als we kijken naar de eerste wedstrijd van die tweede ronde, is de results in de gemeenschapskuld, is dat definitief twee tellings wat uitstaan. Dat is de telling van Pumas en Kromfontein. Heeft Kromfontein thuis gespeeld? Ja, Kromfontein thuis gespeeld. Dat is wat je niet wil doen als je thuis speelt. Je wil niet zo groot verloren. En dat is wat je wil doen als je wegspeelt in de eerste game. Jij wil statement maken en ik denk Pumas heeft dat recht gekregen. So, die result het nogal, laat voel je amper zo, nee, maar Pumas, als je in de Pumas campus, nee, ons zie 67 en nou, 67, die result. Dat laat bij jou, hij was 3 gedrukt, tenminste zeker 14-3, so,
ek weet as ons kyk na die results, ons weet daar's baie goed wat op die dag kan gebeur, maar kyk na die result alleen, dan wil jy sê Pumas, hulle lyk na die, kom ek sê, die vroeë gunstelinge. En ons weet Kroonfontein, ja, hulle kan maar wel lê op die lok, maar hy man is moeilik daar op hulle tuis. Yes. En ons weet mos nou wie se rewe daar so. So daai is nogal vir my 'n result wat uitstaan. Maar Young Eagles, hulle lê ook seker bo rond. Ja, hulle lê tweede. En Young Eagles met al hulle beserings, ek dink daar's manne wat skouers gebreek het. Ek weet van manne wat heupe gebreek het daar by Young Eagles. Maar die manne het bewys hoe vas. As daar nie diepte is nie, dan kry ons diepte in. En dis waar iemand soos die wêreld se beste flank, praat iemand Satasi, inkom en kom sê, yes man, ek het nog nie rugby gespeel die jaar, Yes. maar ek steek die hand op, kies my, en die man is daar, en die kan sien aan die result, 67, wat was die result? 67-7. Nou, hy 7, ek sê, hy 7 het gekom en seker in die laaste minuut, maar, die Donkerbos, ons moet vraag Donkerbos, wat gaan aan? Ja. Donkerbos het 'n paar weke terug 'n derby gespeel, baie mooi gespeel, maar nou kom jy teen een van die spanne wat sy moet brandmerk en sê maar die moet ons druk en dan kry jy 67, maar ek verstaan ook 'n bietjie as jy op voet van die pedaal afval en sê maar okay, dis maar net, ons het altyd die manne gespeel, iewers skielik kog hier die manne vir jou 67 so, ons moet sê dat, miskien is dit die ref, maar daai twee derbies of daai twee wedstryde het vir my nogal uitgestaan en ons moet sê, met alle respect die nog die ander spanne in die gemeenskapskuld, dink ek Pumas en Young Eagles is die manne om dop te hou hierso. En dan kom maar, ek dink Arrows is in top 4 en dan as Red Roses. As Red Roses ook in die top 4. Hulle is ook in die top 4. Okay, maar iemand is nooit gedag, hulle speel ook goeie rugby so. Tussen hy spanne, wie daai wedstryde wen gaan belangrik wees. Maar ek sê was dit een van Young Eagles is of was dit Pumas is, dan dink ek hulle gaan hy man 'n kans gee om hulle dan in die Sanlam te laat sien aan die einde van die jaar en sodoende dan volgende jaar in die studie, want dit is waartoe die gemeenskapskuld spanne werk. Yes. So ek dink van die naweek af, ek weet dis vakansie, maar dit kan nie groot skools afstaan nie. En dit is wat ons hier sien. Yes. Dit is twee topspanne wat die groot skools uitdeel so. Ja. Miskien wat gebeur môre. Asy Dylan, dankie vir daai input ja. Ja, en ek dink Dylan met Pumas wat nog onoorwonne is, gaan dit moeilik wees om die Pumas van sy troontjie af te kry. So ek gaan sommer maar hy gaan ek sommer stryd in die lok in. Die lok, hy gaan net die posisie sê en die span in sy posisie en die punte wat hy het. So aan die eerste plek het is vir Pumas, is nog onoorwonne met 58 punte. En dan in die tweede plek het is vir Young Eagles met 56 punte. In die derde plek het is vir Red Roses met 51 punte. En dan in die vierde plek vir Arrows met 41 punte. In die vijfde plek vir Noodgedag ook met 41 punte. In die zesde plek het ons vir Kroonfontein met 29 punte. En dan het ons in die zevende plek vir Langrivier met 26 punte. Donkerbos, 8ste plek met 24 punte. Young Blues in die 9de plek met 23 punte. In die 10de plek het ons vir Tanfontein met 17 punte. Doornkraal, 11de plek met 14 punte. En dan in die laaste plek vir Esperante met 14 punte. Kyk die lok, Dylan as 'n man die lok kyk. Eerste en tweede plek is 2 punte verskil met Pumas 58, Eagles 56. Ja, Rabi, ek dink daai is waar ek dink gaan. Ja. Ek sien nou Sanlam of Holland het nou weer die Sanlam derby days. Yes. Ouens maak die regte besluit. Pumas en Arrows, met alle respek, is nie die derby day nie. Die derby day die jaar is Young Eagles en Pumas. Want die ding is, daar gaan die kaf van die koring geskryf word. Daar gaan dit besluit word. Wie is die favorites om te gaan? Streek uit daar te gaan. Yes. En ek weet nie wat gaan daar by Pumas aan nie. Ek is eerlik. Maar die manne doen iets reg, die manne is onoorwonne. Eagles is 'n bietjie baie meer vocal op die social media en hulle praat mos van
mannen van die... Die goed ik kiezen, weet die goed kiezen. Ja, en dat is nou Pieter Steef de Toit, die ref. Skippy. Ja, Skippy is great. Maar... Het je al een game gekeken van hem? Ah, nee, ik heb nog geen game gekeken. Ik heb al gekeken hoe het blaast. Hij blaast bij jou right in. Zoals hij... scoort de refs, jong. Zoals hij speelt, zoals hij blaast, denk jij kan... Nee, dat denk ik in. Maar hij is man, een groot naam bij Young Eagles. Want zoals ik zei, die man is vocal in. Omdat ons zo betrokken is bij Historiekendag, krijg je maar niet altijd de gelegenheid om te kijken wat gaan aan bij Historiekendag uit die. Maar je moet krediet geven, die mannen doen iets recht. En worden wonnen. En ik weet niet of die mannen alle vrienden verloren hebben. Iets in de finale verloren. Ik denk dat het in Eros gaan verloren. Nee, hij had nog niet verloren. No, nee, maar die man heeft nog niet kunnen die jaren verloren. En hij man heeft in Young Wastelands, in Young Wastelands is van om te spelen, man. Ik vermoedelijk... Je hebt maar zijn ervaring gekregen, maar Red Roses, in de derde plek. Dan ga je, als je nou kijkt, dat een laatste jaar was hij streken daar geweest en het gezakt. Dan ga je derde plek, als die plek waar allemaal gedacht had, Red Roses alleen of niet verwacht het of? Ik denk wat beter verwacht van Red Roses. Die mannen het mannen teruggekregen wat in die kamp was. Ons praat die van een Kion. Die mannen die Rietset is ook haar van vasterap. Nou, ik bedoel, die mannen heeft die strings gepoeld. Hij heeft naar Eidze gevrijd. Eidze toesier gekregen. Eidze heeft besloten, nee man, waarom zullen bij elkaar? Hij gaat terug paardenkloof toe. Maar ik bedoel, ik denk ons allemaal die spectators van buiten weet gedink, maar ons verwacht iets van Red Roses af. En Red Roses het groot vriendjes aangevat, maar ik denk, ik wonder, is dat niet elke probleem is. Ze kan niet voor Parijs aanvatten naar vrienden, man. Ze kan niet voor Parijs aanvatten, oké. Ze kan verhouden aanvatten naar vrienden, maar ze kan niet voor Parijs aanvatten. Ja, maar kijk, Dylan, als ik nou zo kijk en ik luister naar wat je zei, morgen heeft ook een vriendje gespeeld in Houbel. En hulle sukkel en de Eike het ook een vriendje in Houbel gespeeld en hulle doen ook niet goed. Zal jij zeggen, als die mannen moet maar niet vriendjes in Houbel spelen? Ja, kijk mannen, hulle zijn een vriendje anything goes. So, zij moet definitief, zij moet zeker wees van jouw zaak als jy op vriendjes kies. Ik denk als een vriendje is zoals een fight in de school, ja. Zij moet kiezen voor wie ze gaat kloppen. Voor wie ze gaat winnen. Zij kan niet groot van gaan kiezen. Net mijn confidence te krijgen. Ja. Kijk, maar bijgezegd, Red Roses, ik wil die vraag beantwoorden. Red Roses, alle die leven niet, man. Ik ga die eerlijk zeggen, mannen die leven niet. Ons verwacht beter van hulle. Zij kan niet uit die streek uit zak. Met groot namen ook. Uit die streek uit zak en zij krijgt namen bij. Wat voor jou suppose om voor jou sterker te maken, maar dan gaat ze met zulke rugby niet. Nee man. Nou, maar Uri komt van de schoolbank af. Hij moet nou die hero in die stuk wees. Hij moet nou Superman wees, maar die man komt aan die bens af. So, hij moet vragen, wat in de hele vraag moet gevraagd worden. So. Is het een coachingprobleem? Of is het een bestuurprobleem, of is het een playerprobleem? Maar dat kan niet playerprobleem zijn, ik meen, je zit daar met ouwens zoals Kion. Nee, ik denk dat is een playerprobleem. En ons moet ten wie hij maar gespeeld. In de laatste kind in Esperanto 24. Nee, hij had gewend, maar 24-14. Nee, is goed genoeg. Die eerst kan makkelijk een game kon winnen met de 3 of zoiets. Ja, ze moet terug gaan in nieuw kamp. En ons was getreft met loadshedding en Eskom was moeilijk. En ons weet de Eike het dierenjaar kracht. Dat is wat ons weet voor een feit. So, wat gaan anders? Vraag vir julle aan die comments. Antwoord ons as julle dink ek is verkeerd, maar ek wonder regtig wat gaan aan by die Eike. Wat gaan aan? Die Eike wat in die skuld speel, as dit die Eike wat in seker dae speel. En ek weet julle het pakke kry, maar julle het gekom vir ons ouens. Yes. So dankie vir Heineke, Dylan. Ja, en dit is maar die lok. En dat is ons mening. So Dylan nog gesê dat as jy verskil, gooi 'n goeie comment. Ja, en waar we voor ons aanbeweeg. Yes. Dan jy die man aan die skuld, hy number 1, number 2. Vir jou Kalawin. Jy speel ons obviously rugby in die skuld. Dan jy man sal die pyp kan rook. Soos die streek nou is. Hulle men op top so, die kans is goed dat een van die twee manne gaan opskuif. Dan jy hulle sal die pyp, ek weet, dat is nog baie games wat voor lê. Maar sal hulle die pyp kan rook. Soos nou. Kijk,
Young Wesley en Lauderdale het gelijk opgespeeld. Ja, was dat niet in het... Ja, maar... Hij was 23. Ja, dat is 23. Hij moest achterna gechanged. Om uw vraag te beantwoorden, Dylan. Kijk, mijn mening is, ik denk een van Pumas, als het een van Pumas en Eagles is, behoort hulle right te doen. Ik denk als hulle net kan, die eerste jaar survive, als je man kijkt met Miracles wat opgekomen het. Miracles, ik denk hij het verloor in Eagles. Laatste jaar al met Eagles kon hem gewinnen, verstaan. So, dat betekent met die manier hoe Eagles nou vaar en ik meen Pumas wat voor Eagles gewinnen, kan een man zeggen in een mate dat ik denk die twee spannen zal als een van hulle moet opkomen. Zelfs Red Roses ook kan die pijp rook. Want zoals je zelf gezet in de streken daar, wisselvallig, wie het denk, had het rook om ten Laafdeel op parkjes vliegen of niet in Waterblommetje park. Verstaan, niet dat de man zegt, Wales is een zwak span, nie, maar dat wijst net die gehalte rugby wat in de streken daar is. Yes. Maar die andere dingen is ook, dat gaan oor, je moet niet jouw eerste 5 games, je weet maar die eerste ronde, dan kent niemand jou nog niet. En dan die tweede ronde, alleen je kunt maar. Ja, kijk, ik ga eerlijk wezen. Ik zoek iemand zoals Red Roses in die streken daar. En ik weet, ik kan niet iemand kan besluiten in die streken daar. Maar ik zoek die man aan. Voor eenvoudige reden van, zij gaat naar weer komen als zij slaandzak. Want die wees nou klaar in die gemeenschapsschuld. Je komt ja. Pumas, hulle was er voor hoeveel jaren. En ik weet, ik heb baie goede vrienden bij Pumas. Pumas speelt goede rugby. Maar als ik redelijk kan kiezen tussen Pumas en Young Eagles, zeg ik... Vars bloed. Ik zoek voor Young Eagles. Yes. En dat is misschien niet alle nie, maar ik zoek een lief van mij wat nou al 36 jaar aan die gemeenschapsschuld spelen. Ik zoek maar boer man. Ik wil kijken wat brengen. en ik denk, maar Young Eagles, nee, ik wil respect op hulle naam zetten. Hij man was eerlijk met hulle zelf. Dat is ons marketing. Hulle was een 4de, 5de span. Hulle daar geëindig. En hulle het gesê, maar ons wil eerst lee, hoe gaat ons het doen? Hulle het 'n coach ingekry, wat moet gaan met broodblik. Yes. Hy is great, hulle het 'n ref ingekry, Skippy. Hy speel nou so. Hulle as orde. Etienne Freya op die plaas. Yes. So, hy is daar, so, die man het planne in plek gesit. Yes. So, dis wat ek like van die span. Hy het die beste flank ook gekry. Ja, die beste flank is daar. So, hy man het gesê, wat dis waar ons is, waar wil ons wees? Waar het ons nodig om aan te kom? Hulle het hy mense ingekry. Ouens, iemand soos Ethan Visagi, met die in gemeenskapsschuld speel. Hy man staat elke naweek vir Eagles, heel agter. En hy man, as Eagles nie dag anders nie, kyk hulle vir hom, maak vir ons op hulle. Hy man vat 70 meter drop goals. Yes. En ek sien nie in die gemeenskapsschuld gebeur het. Sy het nou wanneer probeer, maar hy was op 'n klink vir jou. So, maar, ek sê dit alles om te sê, ek dink, ek is gereed vir Young Eagles in die streek. Yes. En niks teen Pumas nie. Ouens, as julle die week in sit en julle kom, dan is dit so. Maar persoonlijke opinie denk ik, Young Eagles hou op die plek. Wen vir Pumas wanneer julle ook al teen hulle speel. Yes. Wen vir Arrows, wen vir wie ook al julle moet. Maar kom maar, laat julle kan groot scores kry in die streek. Dat gaat niet makkelijk. So ja, net Dylan, ik hoor jou en ja, ik denk ook een beetje vast bloed zal goed doen. We gaan gewoon net die features van die gemeenschapsclub vanmorgen lezen en dan gaan we een beetje die comments gaan. Je kan normaal een beetje lezen, je gaat gewoon net die aflezen. Dan ja, features vanmorgen, wedstrijden, Langrivier ontvang van Noordgedag. Pumas ontvang voor Tanfontein. Ja, en Young Black Arrows ontvang voor Kromfontein. Young Eagles ontvang voor Doornkraal. Red Roses ontvang voor Donkerbos. En ja, Young Blues ontvang voor Esperante. So ja, dit is die features, een paar goede games. Wat ik denk, daar gaan plaatsvinden. Maar ik denk na die wedstrijd, zo'n wedstrijd van die naweek is Langrivier en Noordgedag. Wat ons na game van die naweek is. Hulle is jy het ook 'n bietjie Langrivier gespeel. Ek is 'n lang baai. Hy's 'n lang baai man en ek is 'n Noordis man. As reg.
Rawe, as net so die comments kan gaan nie. Yes. Vraag moet so die comments gaan. Ek gaan sommer nou ja, julle by die huis, julle moet net verstaan, ons is so 2 minute agter by die live so. As ons 'n bietjie lank vat om by jou vrae uit te kom, verstaan maar, ons gaan probeer om soveel te cover vanaand as moontlik. William vra asseblief, ek wil weet hoekom gaan daai ref so aan oor ek Eagles speel? Staan daar asseblief. Is die ref, ek kan Wat nie se vir ref is hy? Okay. dit is mos nou obviously die aanbieder ref. Oh, okay, daai. Ja, nee, ref het gekom vir ook in die comments hoor en maar ek dink maar net dit gaan oor jy is die beste flank in die gemeenskapsklas. As jy 'n groot naam het, En ons sien Black Arrows, hulle klop aan die deur, so hulle het my nodig gehad. So ek dink vir die ref was dit miskien net, hoekom gaan sy nie terug, hoekom gaan sy nou Young Eagles toe, so, volgens die ref was dit seker nou, maar, jy wil jou wy in die streek in trek, en allemaal doen het, kyk, Raab het ook getrek van noodgedag af, dinges is toe. yes. Dat is hy plek sy naam, La Pleisen. Hy is filosie moord in La Pleisen toe, want in elk geval, so ek dink, dit is maar net daaroor wat dit gaan so, maar ek kan nog nie vir die ref antwoord nie. Okay, en ons gaan nie daarby stil staan nie. Meneer, hoekom is Dylan die hele tyd op sy phone? Ons het maar net gekyk hoe hy live wat week en technical goedjies. Dat is maar technische goed. En, ja, die phone wat ek in die hand het, is nou eintlik die steelse phone. En dan sê Denzel Jonathan Naan sê een en elk, ek dink ek join hulle ook een van die dae op die steel. Ja, Golly, ouens om eerlik wees, Golly. Faisal. Ja, die Vice, of wat? Faisal, ja, Faisal. Hy is, ouens Golly fight nou al hoe lang vir plaas rugby, hy gaan hoe lang vir gemeenskapssport. Yes. Ek dink dit sal net goed wees. Ouens, van my, as ek wil raak, ek kry vir Golly op die steel, skryf hom 'n sakkie biere, laat hy lekker kan praat. yes. So, nee Golly, ek het nou net vir jou welkom. Right, dan sê Denzel Jonathan Beek is bly, julle twee is groot, okay. Diamond steel 67 balle per game, sê Gabriel, ons weet ons van wie hy praat. Die beste flank, as dit een Okay. En dan sê Gabriel ook, ons moet verstaan, die is het ook soos Morrisdale 73 spelers, so die respect op hulle naam asseblief. Dit is so, hulle het 43 spelers, maar ons moet ook verstaan, net soos Morrisdale, Rabbi, maak my sit klaar. Word hy 73 spelers nie reg gebruik nie. Okay. Of sal ek sê, die manne werk skofte, almal kan nie opdaag nie, so dis moeilik vir die coach. En die winne kom nie. En is maar so, die manne wat saam met die coach sit, word gestaan, so miskien moet die beste manne begin saam sit saam met die coach. Ek het geen kommentaar nou. Ek kan nie sê wie sit saam met die coach nie. Dan ouens gee Denzel Jonathan ook 'n baie belangrike comment. Hy sê hy wil byvoeg van Puma se kant af dat Abraham Beertjie Jantjies, rest in peace, hy was 'n eyster, hy was 'n ere om altyd lekker om teen hom te speel. Sterkte aan die babas en sy familie en vriende en medespelers. En manne, ek dink ons moet nogal vanaand hier so 'n deal gee. Daar is soveel spelers wat hulle liewe gee vir club rugby. En ek dink Abraham Jantjies Beertjie, soos almal geken het, babas is dit. Daai man was een van hulle en ons kan dit nie wegvat van hom af nie. Hy man het sy lewe gegee vir rugby. Daai man het nooit vuil gespeel, hy man het altyd met 'n smile teen hom gespeel. Hy het hard gespeel, hy het skoon gespeel en die ding is hy was as ek nou teen Tanwit moet speel, gaan ek wonder nou waar is hy nou 3 en verstaan jy so. En ek dink Beertjie ek is nou die gas hier, maar ek wil sê, ek dink na die wedstryd manne, ek ken die manne persoonlik. Hulle sal ook sê, jy was een van die legendes, jy was een van die eisters wat rugby die moeite werd gemaak het, wat het hard gemaak het, en wil ook nie daar aan sy familie, sy kinders, en wie ook al, sy spanmaats, net sê, daar sterkte, julle het 'n groot eister verloor, 'n groen boom wat geval het, nie net in die Bokkeveld, maar ook in Tanfontein se span en wel dan op die wen laasweek teen Langrivier, waar julle net so wel kon gesê het, maar is 'n serie, julle wil nie games speel nie, maar wel dan op die wen en Beertjie legend en ek dink sy naam gaan voortleef. Maar dit is van my af ouens net as 'n gas. Dankie vir hy en Dylan, ek moet saam met jou stem op hy en ek dink Beertjie jong, ek het nog
gestaan naar school gaan daar. En het man moest maar zo'n skillend beespan gespeeld. Je bent dit nooit gedacht. En hij was maar, met Baba zijn goede jaren, was hij een van die mannen wat het begin het verstaan, wat leiding gevat het. En man zal ook nou, zoals hij zei, een man gaat nou mis, want wat is een Babaspan, zo'n beertje, zo, ja, mag sy ziel in vrede is. En ik denk, zoals hij zei, daar is so baie van ons clubspelers, wat hulle alles gee. Soms, man is moe geweest, maar ze zit nog altijd. En ik denk, Beertje was al een goed ouderdom ook geweest. En ik kon net niet klaarmaken, want zijn liefde voor die rugby en voor Babas was groot. So, ja, mag sy ziel in vrede is. En ik denk, ons saluut hem voor een goede spoor wat hij gelost heeft. En ik denk, dat is nou tijd voor die Babas mannen om die sporen wat hij gelost heeft vol te staan en sy, hoe kan ik zeggen, zijn legacy te laat voortleefdelen. So ja, mag sy ziel in vrede is, man. Ja, baie dankie. En ek dink dit is dan die comments vir die aand. Denzel wat nou net die some type of way voel oor Pumas en Eagles. Hy lyk hy vergelyking aan nie, maar die ding is feite is feite en Pumas lê bo, maar Eagles ouens, ek sê jou, hy is manne met 'n plan. So ek dink dit is vir my vir die gemeenskapskuld. Kyk, jy doen nie cool rank of iets nie. Jy kan my jou cool rankie. As wil cool rankie, as wil cool rankie. So die foon asseblief. Ja, en Dylan, dan gaan ons maar sommer straight naar die strikken daartoe. Dat is mos, zoals jij zei, dat is eigenlijk die goed verhoog voor die gemeenskapskuld. Die spannen wat nou zo beklei om boy te komen, hier binnen de gemeenskapskuld, moet niet denken het gaat makkelijk raken in die streekje. Maar je gaat in die results gaan van die streek, van die komende dagen voorbij is. Ik wil in een reden vallen, jammer dat ik in een reden vallen, maar voor ons aan te gaan. Gemeenskapsskuldspannen. En ik vraag het uit de diepteid van mijn hart. Vanavond is het die aand wat allemaal afwak op die plaatsen. Ik zoek je dat jij het nou top geleerd. Volgende week speel je tegen die man wat onderleek. Ik weet niet wie hij onderleek. Ik wil ook niet nou weten. Maar nou kom jij met 13 mannen aan. Want die mannen maken hout en dat en. Alsjeblieft, ouwens, laat hij vakantie geest uit jullie uitkomen. Los die bezigheid daar, ze rugby. En nou jij voor jou als speler, die voor jou komt tot die klap van het jaar. En dat is deel van het jaar. Ik kan niet nou wat 3 weken vakantie, nou jij ook vakantie niet. En dan nou, als spannen wat ik kan bekostigen dat jullie op 3 weken vakantie gaan niet. Zo alsjeblieft man. Al oefen jullie niet, al oefen jullie niet. Daar niet op zaterdag. Ja, gaat daar niet op zaterdag. Maar het is van die mannen wat spannen, wat nou oeskaap toe ook gaan. Die tekst is tamelijk geloop, Dylan. Ik heb voor beest en al weten hoe ik die pad gekregen. Maar dat wil zeggen, dan gaat niks bij. Ik wil zeggen, het was een derby mode. Als derby. Zo dan gaat niks, Pietpa. Maar wie is Pietpa? Ja, als derby mode en als beest en al weten op pad is, dan weet ik. Ouders en deze zijn broertjes. Alles al weg. Ja, nee, maar kom maar. Ik wil ook weer de spelen zijn deze win. Ja, maar ons gaat nou, ik kom Dylan. Dan gaan we lekker praten. Hoe hij spannen, maar ja, die results, ik geloof, ja, maar hoe die betere spelers, hoe jij hoeft nog. Nee, maar we zullen winnen. Ja? We zullen winnen. Oké. Maar. Hij gaat niet morgen winnen. Wie blaas 1 en 4. Ja, nog de laatste game. Ja, ang makonsiyel. Ik kan het niet van Maar ja, de results, Lindershof win van Morgenster, 43-29. Paardenkloof verloor tegen Houbel, 20-32. Lovedale, draw tegen Young Wesley's, 23-23. Marikels win van Vastrap, 22-17. Young Goodhopes verloor tegen Pleisan, 34-39. So, ja, daar is de results Dylan. Ik weet niet, hoe doen jullie het altijd, maar kan ons game voor game stilstaan of hoe? Ja, ons kan Lindershof en Morgenster, 43-29. Lindershof weg van jezelf. Ja, Lindershof heeft op 3.6 mil gespeeld. Oh, en nou wat jullie wist. Lindershof speelt goede rugby. Yes. Lindershof speelt goede rugby. En Spansers Morgenster, ouwens. Die mannen
hulle speel goeie rugby, maar is mooi verlore man. En sy moet tot op 'n punt kom en sê dit is nie meer goed genoeg nie, so sy moet nou 'n groot boom laat val. Yes. So ek weet nie, maar Lindershof, ek vat dit nie weg van hulle. Hy man het 'n goeie pak voorspelers. Hulle het seker 4 kapteine voor Justin, een van hulle slotte. Ek dink hy is die kaptein daar, maar dan het die ouens soos hulle stitte, hy hele vooruit, hy's manne wat al hulle soos hy hele span man, jy weet hulle kan nie span so na hy manne kies nie. Yes, dit werk net nie so nie. En dan is dit ouens soos Colin hulle wat 'n paar games nog nie gespeel het nie, maar dis nog altyd dis harde baarde. Yes, dan is dit manne soos John Pierre Roberts, hy man, dis manne wat inkom en video weekies is dan die manne soos die Larry wa agter. Dis ouens, Lindershof is 'n frek goeie span. Eerlikwaar. Ons wil nie eens praat van Regan nie. Regan is vir my een van die spelers van die jaar. Soveel. Ja, nee, ek wil nie eens praat van hy en dan hy manne vir Gersman Dirks ingekoop. Verstaan? En dis manne wat dis manne wat iets kan maak uit niks uit. So Lindershof is 'n goeie span. Hy man het vir Lovedale gewen. Hulle het gewys dit is moontlik. Dis moontlik. En ek meen kan hy, ek dink daai was 'n motivation vir Young Wesley, want Young Wesley het vir Lindershof gewen. So dis hoekom ek dink dit hoog gekom het so ja, om dit terug te bring by Lindershof. Baie goeie span. En hy manne hulle gebruik ook al hulle bronne. Ek weet Coach Steen doen goeie werk daar. Ek en hy gesels baie, maar dan is dit Coach Dikkies en daar's nog so 3 of 4 coaches en die mense is almal betrokke. En net ek is op die bestuurie. Die manne is hands-on, hulle werk met die span. Ouens, ek sê vir hy manne oefen net maande aan. Dan is dit so. Dat is hoe goed die manne maak die system ken. Dinsdag, Woensdag, Donderdag as hulle by Spa. Ek weet nie wat maar dit werk vir hulle. Dit werk vir hulle en ek wil niks wegvat van hulle af. Lindershof is 'n goeie span met lekker mense. So Lindershof, goeie span, maar nou bring dit vir my by Morrisdale. Morrisdale moeilike eerste ronde gehad. Ons weet mos wat gebeur het daar. Hulle het 11 uit. Nou kom dit in die manne te staan. Die manne kom van 'n high af. Hulle het in Lovedale gewen wat ook al. Ja. Ja, maar Wiggins ook verloor. Ja, hulle maar okay. Nou speel dit in die manne. En dat was allemaal maak voor ons recht voor Lovedale. Dus kan maar eerlijk wezen. Ja. Dat is allemaal maak voor ons recht voor Lovedale. Maar nou zien ze, hier bent die jongens dan over Lovedale. Om me voor ons recht voor Lovedale. Dat is ook. En dan weet de toetsen besturen is skelm. Dat weet ons. Ons hoeven niet nou maar uit te hebben. Maar iemand Lindershof. Sy weet nie reg wie se op die bestuur. Sy weet nie reg wie se op die bestuur. So jy kan nie pinpoint nie. Jy kan nie pinpoint nie. Yes. Maar een ding wat ek weet. Rodney. Hy is my ou. Nee, ek tel op vir my. Hy doen goeie werk agter die skerm. Agter die skerm. Hy dink nog net altyd, yes, ons sal moet vir Colin Dyk. Hy Rodney nie double. Maar in elk geval nee, goeie rugby daar by daai game. En ek dink Morrisdale, hulle doen hulle werk goed. Hulle het bietjie unlucky. Sal jy sê ek dink 'n bietjie unlucky man. Met die verloor. Maar outplay ook. Of outplay ook, ja. Unlucky maar outplay ook. So ek wil nie 'n lap om gesonde vinger daai nie, maar Morrisdale is die manne doen goed en ek wil dit sê. Iwas gaan die dan wel breek. Ek hoop jy is ding my nie. Hy ons gaan my laat. Ek dink op die derby, ek dink miskien kan dit wees dat hy derby target. Maar ek dink nou die B na môre gaan nie Michelle sê, maar ons gaan oor na die volgende game toe. Ouens sê Morrisdale, wat jy laat doen is great. Yes. Julle ouens manne in die streek is great spanne. So om Morrisdale om elke naweek op te daag en 'n show op te sit. Maar ek hou my hoed af. En niks is nog verloor nie Dylan man. Ek meen dat is nog niet te sê hulle gaan sakkie. Ja, maar sit jouself in hulle skoene as baie verloor hulle. Right. Ja, maar hulle 73 spelers so, hulle moet net die balans reg kry. Net die balans reg kry. Ja. Volgende game Paardekloof 20, Houbel 32. Paardekloof wat van 'n oorwinning afkom op sy tuisveld verloor teen Houbel. As dit maar net 'n geval van Houbel was goed genoeg, was net te goed gewees vir Paardekloof of kan 'n man sê dat daar probleme is by Paardekloof want ek meen hulle het ook maar self 'n sykie season so ver gehad. Ek meen is ups and downs. So my Houbel spanne soos hy man skakel oral in dis 15 las en 15 pyp en hy man is goed. Houbel is hulle gel lekker ja. Goed.
en nou, jy kan die nou ek vir Dirk kies op je lagte, volgende nou kies jy hom wakker. Kies jy hom op 9. Hy man gaat vir jou elke naweek die game call wen. Hy is in staat vir dit. Baie van die Oubelse manne was, hulle het vir Paardenkloof kom kyk teen ODB. Baie van die manne gesien, toe het die manne klaar hulle planne gemaak. En ons moet nie vergeet nie. Oubel was die span wat vir Paardenkloof het niks verloor in die 6 nasies nie. Niks verloor. Oubel was die manne wat hy manne aarde toegebring gesê, hallo, het weekie so in die liga nie. En na hy verloor teen Houbel het hulle 6 of 5 agter mekaar verloor. Ek sê vir jou, hy manne sit vir jou op 'n kus. Hulle sit vir jou op 'n kus. Houbel sit vir jou op 'n kus. Ek weet nie wat daar aangaan nie, maar ek weet nie wat daar aangaan nie, maar hy manne sit op 'n kus. Maar jy is net nie dieselfde na Houbel nie. Ek sê dieselfde nie. Ek lieg vir jou nie. Nee, maar vra vir my ook, my skouer was nie dieselfde na Houbel nie. Ja, maar ek is bly, die operasie was 'n sukses. Maar Houbel sit vir jou op 'n kus, hulle sit vir jou op 'n level affer. En Paardenkloof moet hy dan reg gekry dat die game kan oorspeel. Teen ODB. Yes. Ons moet onsself vra, hoe word dit gedoen? Ja. Nog nooit die jaar was 'n game oorgespeel nie. Nog nooit die jaar En in die verlede ook, Dylan, ek meen, was al games oorgespeel. nee, ek dink in die verlede was daar mos maar spanne maar geskort. Ek meen, die span wat afgeloop het, as ek nou my opinie kan gee, my verwagting van die hele afloop situasie was gewees, die span wat afgeloop het, moet gestraf word, en dat is dit, want 'n voorbeeld moet gemaak word, want ek vat dit nou so, Dylan, ek loop morgen voor teen ODB, ek sien, nee, maar dinge raak tawie. Ek loop af. Ek weet ons gaat die game weer oorspeel. Ja man, hij was nou baie gesê. So, as 'n taf man. Oor die afloperij was er nou baie gesê, maar as ek met 2 in die kan insit, en nou manne, as manne wat oefen, as coaches wat beplanning insit, daar is manne mense wat betaal by die hek, daar is mense wat petrol uitry tot by die games, en vir jou om af te loop, kyk, ek wil nie sê dit is swak sport, maar dit laat net 'n slegte smaak in jou mond. So, hij was al games wat ik gevoel het, nee man, dat is nou dat die iets gebeur hier wat die in beheer, wat ons kan nie beheer, ons het nie beheer daaroor. En ek praat van my persoonlijke span, maar je kan het niet aflopen ouwen. En dat is waar, en nou rugby is 'n gentleman sport wat deur barbarians gespeel word. Ons is 'n barbare, maar ons kan mekaar vir 80 minute opeet, kom ek sê so. Maar nadat vat ons mekaar se hande. En dit is waar jy respek kan kom. En nadat kan ons nog 'n bier saam drink, ons kan 'n coke saam drink of wat ook al. En maar vir ons om so uit mekaar te gaan, vir jou wat voel maar, ek gaan nie die wedstryd verder speel nie. Dit los net 'n swak smaak in vir al die opponent se mond, want die ding is opponent het beheer oor hoe skeieregter blaas. Skeieregter blaas wat hy sien. Dis wat hulle sê. Ja, dis so jy kan nie sê die opponent het gebeur op die dag en op die dag. As jy nie anders is nie aan nie, as penalties vandag 10 jou gaan, dan is dit so. Maar die ding is, ons as bestuur moet beter doen. Ons as bestuur moet beter doen. Want ek persoonlik was daar, spelers wou gespeel het, bestuur het hulle manne van die veld afkom haal. So, as die afloop het is afgehaal. En hulle het reg gekry om die game oor te speel, wel dan op hulle die game gewen, fair square, so sê hulle, hy hoofstuk is eintlik maar toe. Ek meen hy nou dis begryplik, maar sal altyd terugkyk op 2026 se seisoen en sê die manne het afgeloop. Moes dit so gewees het, moes dit nie. En nou ons kan die game oorspeel. Dit gaan nie dieselfde game wees. Dit gaan nie dieselfde game wees nie. Want jy word nog gekies, ander man word gekies, is nie dieselfde spanne wat teen mekaar speel nie. So dit was nie vir my lekker nie. En die ding is, ons kan nie, ek wil nie sê, Paardenkloof, nie dat hulle nie in die game was, die Paardenkloof het voorgeloop. Ja, het geleid. So, hoe kan sy sê, die ref is teen my, maar julle loop uit voor. En die ding is, hulle video's oor die dag se wedstryd, en hulle sê die rede wat hulle afgeloop het is, die touchouts of, het te veel ingemeng.
So, maar jullie moet verstaan, dat is ook een ref. Het is een assistant Hij- referee. hij- So, hij is mag, als hij niet ziet dat de referee gezien het, hij mag hij zien. Maar yes. So, ja, maar dan wil ik in diezelfde asem zeggen, ouwens, daar is derbies bij, in ons liggen wat ook gebeurt. So, stuur maar die mannen wat die games kan hanteren. Daarna toe. Ja, ik denk dat dan gaan er maar niet zulke problemen hebben, maar dan gaan er minder vinger geweest worden. Ja, Zal ik maar zeggen, als je nou mannen hebt wat zoals 3 scheidsrechters derbies of mannen wat weet wat hulle doen. Ja, zo. En zulke dingen, maar ja, ons is hier om refs te zetten of Nee, officieel te dingen ze niet, maar als dit opinies wat ons geven, dat is opinies, je hoeft niet samen te stemmen. Je kan in de comments voor zeggen, wat is jouw mening over, maar ja, hoe wil het geweest? Hij wint PDK gemakkelijk met 32-20. Ouwen, maar ik wil nog terugkomen bij Oebel. Yes. Aubel. Ja, jongens. Oebel. Als span en strikke daar. Ze weten hoe gaat hulle volgende span lyk. En die type rugby, man, je kan helemaal niet analysen, Dylan. Je kan niet zeggen, die man is een sterkpunt, die kant en Kan zo. nog stil staan bij Oebel. Oh, is het Kan nog stil staan bij Oebel. Ik heb al 10 mannen gecoacht. Hoe moeilijk was Ik het? heb hulle geanalyse. Ik heb hulle voor zo 3-4 wedstrijden ik heb hulle oké, dat is wat hulle doen. Dat is hoe span lyk, dat is hulle maak twee fout teen my. Hy was laas jaar. ODB AP Oosthuis. Maak jy fout, hulle kies hy span. Toe weet ek is binne hier man. Yes. Ik eet die jongens op. Hulle kies hulle beste spelers. Kies hulle beste spelers Yes. vir my. Maar weet julle wat gebeur? Ons kop af. Ouwens, ik neem jongens op. Dat gaat nog goed. Dat is 23-0 eerste helft. En die fout wat ik maak, ik ga het zeggen met mijn halftijd, ik zeg van, oh dat wordt niet daar. Nou, hij is die fout wat je maakt in de Oebel, oh dat wordt niet daar. Een van mijn centers krijgt dus hier in Oebel, ik wil niet van jullie bijgaan, maar ik laat hem. Oebel speelt bij hem met de centers in. Hij flank ook. Dus mannen wat center spelen op hulle daar zo. Hulle spelen op flank zo. Hoe van hij kanaal. En een van mijn centers, van mijn hard-hitting centers, kan ik hier in. Right, dat is mijn deel van de game. Ik moet hem afval. Yes. Zet iemand anders op. Jij. Toen begon hulle. Toen begon hij jongens ook. Hij jongens, ik sta aan die berg. Ik dacht ook klaar van wie gaat ik mee meenemen. Oschim was een voetje man. Yes, yes. Ja, oh die biedt geld. Oh die biedt geld. Oschim was een voetje voor wie ook al minder mix. Ik ben ook klaar. Oké, right, ons had ik hem. We lopen 3-0 voor zo. Ik denk zo 47-17. Hij is eigenlijk scorebies. Het moest een lekker score, Ik ja. ga nou. Jij, ik denk nou, nee, hij is met minder dan mid. Hij. Nooit. Fout. Dus hij moet de game veel kosten. Zij was ja, Rabi, nee, maar hij mag net gekomen voor zo. En hulle kon winnen, Raida. Zij zei voor mij, zij zei, als je kop op, ja, dan zit je, hoe staat de bij die paal? Ja, ik zeg het zo aangekregen, maar ja, nee, maar dat is ook wel voor jou. Zij kan nooit op jou lower Yes, yes. En ik denk, Paraglober, denk toe, hulle de beest laat en hij remit. Hij moest een steelcage met zo is het. Niemand Hij kan moest een steelcage met zo, niemand gaat nergens zien. Maar ja, laat ik hem gaan winnen. die dat zo. Maar. Ja, maar ons gaat die hele race was hij daar zo. Ik denk, ja, hij was tamelijk reepsrevisie. Ik zie dat het begin zo'n 6 reeps aangesteld. maar mijn ding is nou net, hoe komt steeds een race wat nog nooit voor zo'n blazen te? En om dit nogal op een swikingspunt maken. In het derby, hoe komt die race wat nog over jou geblazen te? Of wat voor jou geblazen, maar nog over mij geblazen te? Of wat voor mij geblazen, maar nog over jou geblazen te? Stuur een race wat geen voor jou geblazen en geen voor mij geblazen. Hanteer jij die derby? Ja, maar je kan niet een reef sturen omdat dat de reef is. Mijn ding is, Brady Kotze moet eigenlijk geblazen. Hij is allebei beter job gedaan. Hij moet het 4 uur. Hij kijkt overal. Hij is... Nee, hij is goed. Ja, dat is al wat ik al ga zeggen. Jouw man. Nee, Etienne is mijn man. Aha. Etienne is mijn man. Ik kan niet lekker horen. Kijk maar, ze weet nog zo'n vrouw met een man. Hij wil net vrek man. Ja, en Lovedale 23. En dat was 21 Young Wesleys, maar dat was... Toen werd het ook draw. In die week kan het dus maar horen. Ik weet niet, die mannen kan niet zomaar maken. Maar toen horen ze het draw. Ja. Als hij wil bezig om af te komen bij Lovedale, of als we Young Wesleys maar net
goed gewees op die dag. Ouens, Lovedale is mijn mensen, jong. Hij is mijn mensen. Wat jy nou al baie seer gemaak het in dit. Ja, maar... Dink dit aan die skepskop. Kom ons begin. Ek hoor jy sê so mense, ek verstaan is so mense. Skepskop tussen die pale deur. Mense ras. Is hoog oor. Is hoog oor. Nee, Maar Lovedale ja, is mijn mensen, 23. Ja, ik word toe, dus op een of andere dag 23. Maar ons moet eerlijk wees over Lovedale. Lovedale speelt nou met diezelfde span voor die afgelopen 4-5 jaar. En die hemel man is ons allemaal al gemeet moes. Is niet meer daar nie. Van die mannen, hulle sê hulle coach, maar hulle coach eindelijk. Player coach. Nee, as hy player coach is hy. As nieuwe man wat aankom is soos Bremel Fortuin, hy speel goeie rugby, ek moet dit vir hom gee. Denfred Fortuin, so die Fortuine doen 'n goeie job daar so by Lovedale, ja. Maar dan is daar ook manne wat 'n leemte gelaat het en ons moet die so te maat hulle, hy manne akker hulle. Yes. Ons weet hy manne was Easy hulle, ja. goed. Easy hulle, hy manne was vir Lovedale het hulle het goeie rugby gespeel vir Lovedale en ek weet nie begin sien ons die leemtes wat gelaat is. Was, ja. Maar ons kan nie net sê ons begin sien dit, maar ons kan nie vir hulle wen nie. Ons kan nie vir hulle wen nie. Ek meen op hulle swakste moet jy hom vir hulle kan wen. Ja. Ek meen as 'n man kyk na hulle Hy performance. man kies elke naweek instant op die bank en hulle wen ons nog steeds. Ja, so dat alles goed. Ja, ons Lovedale is Maar kyk hier, die ander vraag wat ek wil vra Dylan. vooruit man, ek gaan dit wel antwoord. Groot uitdaging kom ons. Dink jy 'n span, ek gaan nie net vir Lovedale staan nie. Ek wil amper vir jou vra, dink jy daar is dat nee, kom ek vra hom so. Is ons streekuitdagspanne reg vir groot uitdaging? Ons is gereed hè. Ons is gereed hè. Dink jy ons gaan dit maak? Verstaan? Ons is gereed hè. Ons gaan lelike pakke kry. Ouens. En ek vat dit weer so. Yes. Lovedale is nou die ouens wat die pyp rook in ons liga. En ek wil dit hê jy moet self word. Ja. Okay. Alles gaan goed. Lovedale is alles in die grote dag. Right nou, hulle speel hulle verenigings nou. Hulle eerste liga kry hulle ligte spannetjies hier is. Hoe kry ek nou? Hulle kry ligte spannetjies hier is. Yes. Daarna, hulle kry series weg. En sy weet nou, hulle gaan nie game wen nie. Yes. Nou, daarna kom hulle terug. En dat is nou net, ek weet die fixes sal nooit so uit wil ja. sê, maar nou kom hulle terug, nou, kry hulle, kom ons sê, hulle gaan over by Tilbag gevang. Nou kry hulle dan, ons wat sommer net die groot 5 die by ons, ja. Serious, nou gaan hulle terug, hulle kry Bella. Dan kom hulle af Hemel toe. Ja. Gaan hulle op de Lises toe. Ja. En dan kom hulle weer af Woesley toe. My bro Woesley gaan hy manne 'n 50 jaar. Nee, hoekom omdat Woesley goed is en maar kyk hy eerste paar games. Sy kan nie meer sê, dit gaan nie meer sê hulle wees So, ja. ek wil nie sê dit is nie moontlik nie. Ek wil nie sê dit is moontlik, maar ek wil ten watter koste? Ten watter koste? So ons fight vir die manne om aan te kom. En ek weet die manne gaan van ander klubs aftrek, maar Gaan dit is die moeite werd klubs wees. goed genoeg, verstaan? Is hy spelers goed genoeg? En Gaan ook 'n budget 'n klomp spelers. Maar jy het die kwaliteitsspelers. Yes. En ek vat niks van ons spelers af weg, maar ouens, groot dag, dis net op 'n ander level en ja, as ek maar reg om sulke aspirasies te hê, maar ons moet 'n bietjie eerlik ook wees met onsself en sê as dit en ek nog eens 'n paar van die Wellington spanne nie. Roses, Hillcrest, Newtown Villages. Hy manne moet nog almal kom, verstaan jy? Ja. En ons het die ding wat ons sê dat miskien kom hulle in die sneeu. Daai man kom. Ons ja, dit so koud. Ja, en- So ek dink net vir ons rugby om goed te doen in die streek, dink ek ons moet wegbeweeg van die groot daar ding af. Ons moet wegbeweeg. Ons moet rugby geniet. Ons moet rugby geniet. Ek meen ons het 'n goeie kompetisie. 'n goeie Naweek na een naweek. van die beste kompetisies. Ja, ons geweeg goed teen mekaar op ons spanne. Ons is aan bo met streke met wat is die groot daar. Ons is aan bo met hulle. Ons gaan net mekaar teen mekaar en Ja. soos na die wedstryd het ontstaan uit goeie rugby van die streke daar. Ja. So ek dink ons moet fight vir dit en dan
Hij dropt ze af en af skuld toen. Ja, want ik meen, als man kijkt naar Miracles, hulle was in die grote dag en toen moest hij man maar weer onder beginnen. Zo moeilijk is het gegaan. En zij maakt een speler zijn rugby zeer. Ja. Nou, ik wil die een slinter van houbel. Kom ik zeg, ik maak een voorbeeld. Ja. De keer gaan grote dag toe. En ons weet met de keer het is sinter. Een bagen uit zijn derde. Zo nou trek hulle nou, een of andere manier trek hulle nou voor slinter. Hij slot sinter van houbel man. Wat is zijn naam nou weer? Masi. Hij langklong, ja, hij klonk spelen rugby. Maar in een moment trek hulle om. Yes. Nou as die man aboe en nou sak is gou toe. So gemaak sy man sy rugby seer waar hy nou vir 'n paar jaar konstant Kon gespeel het, ja. So ja, ek dink ons moet 'n stapie terug sê en sê ons is gereed vir dit hè. Kijk Dylan en dan een andere vraag. Ik denk dit is die laatste vraag. Denk jij die droom van, of hoe denk jij gaan ons een goed uitdagspan krijgen? Zeg maar ons wil een goed uitdagspan in die bokveld. Hey, denk jij daar is manieren wat de man kan doen om één span sterk te krijgen of om een span te maken om goed daartoe te gaan spelen. Ik meen als je maar nou kijkt, zoals die Barbarians, die Kobok of Barbarians, wat ons getraaid, ons het een goed pak gekregen in Belma, ons het goede tekens geweest. Denk jij dat ons kan misschien één span maken in die bokveld? Niet anders span het doodmaken, maar gaan het moeilijk wees om één span sterk te maken. En ja. Dan misschien in die dingen zijn. Kijk, dat is moeilijk, definitief. Ons kan nog bij een groot Kobok of heel span. Of ons kan een grote dagspan in die Kobok wel inbrengen. Maar ons Edmonds bij die clubs, egos, zal met aarde toe komen. Yes. Ons egos is te groot. Yes. Want nou, kom ik van het bij Barbarians. Ons heeft een van de beste clubs in de grote dag in de West Centraal gespeeld. Ons heeft nog 50 gekregen, iets in de 40 en verloor. Wat goed was. En die dag, van die mannen waar dat was, zal ik kan zeggen, het was een beetje tegen elkaar dag met allemaal wat speelkans krijgen. Ja. Dus ik kon een renewde momentum krijgen. Dus ik zei zo, ze hadden vooral voor elkaar en zei, wie is er het beste? En jij was een van die mannen in de groep. Ik denk ons was op ons beste. Nee. Als we nou talent uit die bokveld uitkomen. Hij was nog, ja. Hij was nog, mannen wat niet zo was. Maar die ding is, ik denk het begint bij ons besturen. Los die small-minded ding. En dat is een boodschap wat ik redelijk aan de bestuur wil geven vanavond. Los die small-minded bezigheid van, mijn beste center moet niet wees van, hij drukt elke nacht 4-3. Ja. Gaan ze niet beter voelen als hij elke nacht 4-3 drukt voor die bokveldse span. Tegen Abella Vista, tegen Roses United. En wat ik Roses United zijn naam noem. Dat is hoe hulle, die Roses wat hulle vandaag is. Hulle was in die span nie. Hulle het ook saamgesmeld. Daar in Wellington, ik ken niet die details nie, maar hulle het ook saamgesmeld. Dat is hoe hulle nou die forces wat hulle vandaag is. Zoals ons allemaal kan hij besluit maken. En ik weet dat er een paar mannen ontboord. Als ons een paar mannen hij besluit kan maken en sê, ons, dat is het doel, dat is de visie, kom ons doen dat. En dan doen ze dat, kruisenspannen. En jij als club kan nog altijd, Noorderdag kan nog altijd spelen in zijn competitie waar hij speelt. Maar als hij zien, is een leidt die wat de reden op een ander level is. En kom ik zeggen, als een bokveldse span, stel hem beschikbaar en zeg, ouwens, maar hier is een oukie wat, ik denk hij kan nogal iets doen voor de bokveldse span. En ik beloof jullie mannen, die mannen spelen op schoolvlak spelen in elkaar. En dan zie je dat die mannen zo veel beter is als een plaats lijkt die van een Kobok of je. Maar ik denk als jullie die mannen gaat terughouden, en ik praat nog met de Edmonds en de besturen, dan op het einde van die dag gaan we zitten waar ons zit, dier jullie. En dat is niet dier een speler of dier een club wat ze doen. Nie. Maar ik denk als één man kan niet een span trekken, maar als hij één goede man die elke span uitkomt om een bokveldspan te trekken, dan kan ze het doen. En die ding is, ons moet niet de liga gaan winnen. Kom ons gaan weer competeren. Maar ik zeg jou, en dat is iets waarom ik en Arn nogal bij gesels. Zij droom is om een bokveldspan, een grote dagspan uit de bokveld te krijgen. Yes. Maar die ding is, dat is moeilijk.
omdat ons teen mekaar kompeteer ook. So dis moeilik om vir jou te sê Rabbi, goeie game gespeel vandag, maar wil jy nie hier kon speel vir daai span en dan soos nee, kom ek vir jou, want ek kon speel, ek gaan nie vir 'n Laville gaan speel, ek gaan nie vir ODB gaan speel nie. Kom ons speel vir Kobok, want dis waar vanaf ons is. Yes, Maar nou wil ons manne verloor soos 'n Nathan van Wyk. Nathan van Wyk, Franklin Daniels, hy van 'n meer man wat by Hamlet speel. Yes. Sulke manne verloor, individue wat op die einde van die dag jou manne kon gewees het. Verstaan? En ek sê nie ons gaan bekers wen nie. Eventually ja, maar as ons iewers gaan begin, ja. dan is dit so ek hoop ek beantwoord jou vraag. Ja, dankie vir Dylan. Ja, nee, het my vraag eintlik goed geantwoord. En ja, ek dink samewerking op die dag gaan maar belangrik wees. So hopelik in die toekoms kan ons so iets verwag. So ek gaan maar sommer in die lok in gaan Dylan. Die eerste plek het ons vir Lovedale, tweede plek vir Lindishof, derde plek het ons vir Vastrap, vierde plek vir Houbel, vijfde plek vir Lapleisan, zesde plek vir Miracles, zevende plek vir ODB, achtste plek vir Young Wesleyans, negende plek vir Paardenkloof, tiende plek vir Morgenster en die 11de plek vir Young Goodhopes. Ja, so dat is die gemeenskapskul, die streekdag lok. Ek dink ODB is jou span, Dylan. Ja, ODB is my span, ja. Hoe sal jy sê toe jy coach gewees het? Of as jy nog moet coach gewees het, waar ding is ODB geleerd? Nee, kijk. Oké. Hey, hoef je die vraag te beantwoorden als je... Zijn er nog een veel kokie? Dat komt. Nee, ik kan niet zeggen waar het zo geleerd is, maar ik kan niet zeggen waar ons laatst jaar geleerd het. Ons is een beetje beter gedaan op die lok. Maar ja, verschillende jaren, niet verschillende ligas, verschillende uitdagingen. So. Ja, so, ik verstaan hoe kom ons nou leven waar ons leven. Ja, kom ek vraag hem so, Dylan. Okay. Kom ons los van ODB. Jy as coach, praat ek toe jy coach was. Wat was vir jou een van die hoogste punte toe jy coach gewees het by ODB? Wat sal jy sê? Voor mij was baie van die hoogste punte of die hoogtepunte het nie eens game day gebeur het. Dat was op die oefenveld waar senior players hand op postiek en hulle sê het, maar kom ons doen dit so of ons kan nie planne vir ander team, maar net gesê het, maar hulle verstaan die visie en hulle dink dit is hoe ons vir my kan, dit is hoe hulle vir my kan help om tot daar te kom. En ek moet vir jou sê, hier is waar manne met wat seniorskap hulle hand op postiek en hulle sê kom ons doen dit, kom ons doen dat. En dan obviously, weet jy hoe lekker 80 meter drie. Ja, dat sê jy wat, dat is iets wat jy nie kan coachen, maar dit is iets wat vir jou so tref op die dag, dat die mense kyk vir jou, coach aan, sy is recht met, sy is bezig met die rechte plan, en dat vir jou tranen in die oog, maar dat is iets wat jy nie kan coachen, maar wat ek kan sê, as ons iets geoefen het, en dat kom af op die dag, dan is hy soos ons het, julle sal baie sien hoe ODB speel julle sal baie sien hoe ODB speel dat ek wil nog nie te baie uitlap nie, maar hoe ons speel dat ons wil vinnige rotasie en dit is van die goed wat ons daar geïmplementeer en dit is goed wat al kom maar aan 'n coach dit is goed wat in die systeem en goed wat jy geplant het in die systeem so dit is nogal nice om te sien. En dan een van die ander goed is soos selfs na dit jy is nie my coach nie, maar mense kom altyd na jou toe en sê nee, my coach maar ons het dit vandag gedoen. Maar een ding wat ek nou sê, ODB is 'n span met baie talentvolle spelers en met dit kom spelers coach hulle half self. Ja. Van die ding is hulle was al voorheen in die situasies en daar was so een dag jong, wat ek so hartseer was en was jy hartseer van verloor of so. Dit was 'n goeie game en halftyd het ons mekaar gesê, of jy vir mekaar het manne wat sê ons vir mekaar. Sê die manne maar kom ons doen dit, kom ons doen dit. En ek het al sê maar boys, my ding is ek gaan nie manne afhaal want
ons doen dat ons geoefen het in het werkie. So, ek kan nie maar na afval en sê, maar hy speel swak op. En gesê, ga doen het net verder. Maar altijd het ons gewoon een keringspunt dat hy sê, oké, ons doen nie meer dat hier. Maar hy dacht, ons loop achter en ek sê vir die manne, koos, doen het nooit verder. En hulle het een keer getwyfel aan my en gesê, nee, maar coach, kan ons iets? Hulle het sê, oké boys, ons hoor die coach en. Dus opgaan, binnen die eerste paar minuten toe. Jelly manne. Maar hier wen ons nog vir en dit is van die goed wat my uitgestaan het. Wat my hart gesteel het. Maar ODB was my tweede coaching job. Ek was daar by Langebaan ook, maar ja, ek moet sê, ek is nou ODB man. Oké, nee, dankie vir Heine Dillon. En nog een vraag, kijk eens, wat sal jy sê? Maak een speler een coach of maak jy coach die spelers? Ja, want ek dink dit is een handvatding man. Nee. Sy kan een goeie coach het, maar sy net die talent het om mee te werken, dan gaan sy maar altyd met die hoeke bly. Selfe andersom. Yes. Sy kan die beste speler het, maar sy is swak coach het, of die coach wat die planne kan sien, wat die game kan sien, dan denk ek gaan sy ook maar net op die selfe vlak bly. So ek dink dit is baie belangrik dat sy moet hy sweet spot kry. En dat die coach die spelers verstaan, dat die coach die kultuur verstaan. Soos dit, ons kan vir Rassie inkry maak op by ODB. ODB gaat nie noodwendig beter doen as wat ons nou. Maar Rassie is, want Rassie verstaan nie ons kultuur. Yes. Hy verstaan nie, ons minds is nou op vakansie nie. Ja. Dat is iets wat hy nie verstaan. Dat is iets waar moet jy moet leer. So. Yes. Ouwens, en ek wil sê, ODB is nie 'n maklike span om te coach. Maar die rewards is groot nogal. Ek hoor jou, ja. So, ek wil jou beantwoord en te sê, 'n coach kan nie 'n span maak nie. Daar is nonsens, dat ons sien nie gaan bou hulle, nee, die coach is nou hier so. En ons moet al sien, dat weet jy. Ja, dat weet ek. Ons moet al sien, en hoe kan gaan bou, nee, die spelers is nou hier so. Nee, die coach kan nou zijn. Dat gaan nie week, hoor. Dat is 'n verhouding ding. Ja, dankie vir daai Dillon. So ja, ek dink ons week nu na die einde se kant toe, maar ek gaan die features vanmorgen gewoon net aflezen. Landeshof speelt tegen Miracles. Houbel ontvang voor Jan Goedops. Lovedale ontvang voor Morenster. La Pleisa ontvang voor ODB. Vastrap ontvang voor Paardenkloof. En ja, Vastrap en Paardenkloof wat Sanlam Derby speelt. Dat is eigenlijk een grote wees, nee? Dat is mama Vetkoek en mama Joy zo. Mama Joy. Nee, mama Joy bij die World Cup. Die Joy, ja. So. Maar hoe denk je van wie ga je heen? Ik meen, als een man ook kijkt op huidige vorm, zal het Vastrap wees. Maar ik denk, met het derby is het onvoorspelbaar. Nou, die kan je daar, die 6 naast is opgedaan, ouwens. Ik heb het op Vastrap. Yes. Die kan je het opgedaagd, jong. Ja. En toen Vastrap aan die 6 naast, hij 10 man haar opstuur, wat hulle soms zo gelijk opstuur. Ik denk Vastrap, daar was misschien Vastrap zijn slice geweest. Maar ja. Ouwens, ik moet ook zeggen, ons nou praat coaches, Vastrap en PDK het van de beste coaches aan ons streek. Ja. Hij man het baie goede coaches en ouwens, ik kom even enige in die maar hy man is van die, ek het altyd 'n man gecoach ook. Yes. En hy man is van die beste coaches. Hy man het planne. En ek glo môre sal daar ook planne wees. Yes. So, maar die bomsquad ding word nou afgesaag. My ding is dat sy nie meer 'n span kan sit wat met kabere nie. Wat gaan jy op bomsquad kom maak, man? Wat gaan jy op bomsquad kom maak? Ja, want Dillon, ek kan onthou, ek dink aan die begin van die jaar ODB in Pleis aan. ODB stuur 'n bomsquad op. Ja, hy is 'n lelike bomsquad. Maar by eerste skrim toe word die bomsquad in 'n trolley gesit, so bomsquad soos jy sê, as jy bomsquad nie kabere nie, dan baat dit niks. Dis nie as jy fout maak. Maar jy het die game gewen. As jy fout maak, jy het dan die bomsquad is daar voor langs. Die bomsquad is agter. Die bomsquad is die beestbom is hy tipe ons gaan vir jou skrim nie ons gaan vir jou hard op. Ja, so maar ons hoop maar dinge werk uit môre daar op Vetkoek Park vir wie se man om dop te hou. Kyk, dis maar die man, die gewone man, sal ek sê AJ, AJ, ek meen Sandiso.
Sandiso by vastrap ek se wil kant. speel om nou wing so. Ja, maar Ons weet hy wil die passie maar hoekom nou wing? Hy Ek meen, hy laat sê iets goeie- gebeur, hy laat hy- iets gebeur. ek meen hulle kom van 'n verloor af, is miskien hy wat wat miskien nie die span maar het verloor het, maar as give ek and meen hy take, speel sy goeie rugby op senter. Ja, van my is dit give and take. Sandiso het al hoeveel games weer gewen? Op senter. Op center. Hy is maar ja outside. Ja. En ek wil nie ek weet nie wat is die kultuur by vastrap. Ek sal ook wel wil coach sien maar Sandiso is my 13. Lolos 12 Lolos of 10, 12. wat sal jy sê? Lolas 12 10, hy's ewe veilig ewe al kant. En dan sien ek dat hulle maar vir neef John is altyd die ou wat van die bank af kom met sy Van my ervaring. bank af môre. As hy gaan speel, is nog nie 'n span gekyk, die mense is bang om hulle span deur te gee. Nou gee hulle nie spanne deur. Nee, die manne sê as hulle span deur gee, hulle is bang die manne maak mekaar dronk. Ouens, hy paarklub. Hè? O, hy paarklub was daar so ag. Wat is dit nou? John. Tieu man. O, Theo, ja. Maar nog baie Wat jonkers. sê hulle? Hy's jong. Wat? Is die Theo Jones? Praat jy van hom? Ja, hy's 'n jong Jones. Is die jong Jones, ja. Ouens, ek sê vir hy speel bar so jong. Nee, hy kan. Hy het nog baie om te leer as 'n light team maar. Ja. Hy speel bar so en ek dink hy is môre een van die spelers wat topgehou moet word, né? Ja. Ek dink hy is een van die spelers. Maar dan is hy ook 'n beast, 'n whole weet. Ja, 'n beast krim jong. En Olweto, ek meen Olweto, hoe sien jy sy rugby? Ek meen, hy het gekom by Paarklub en soos ek verstaan het die man eintlik hier rugby geken nie, hy het hom geleer, maar hoe dink jy, is daar improvement, kan 'n man al sien dat die ou, Ja, ek dink hy kan bal dra, kom ek sê vir jou soveel. Hy kan bal dra. Ek het hom nog eens in tackle maak en nog eens in 'n raak skoon maak, nog eens in 'n lyn staan wen en dit is maar So, wat as jy nog- wat jy verwag van jou slot af, maar Yes. ek dink daar is nog ek dink ja, dis room for improvement. ja, is room maar ek dink is wat waarvoor hy nie span is doen hy. So, jy kan niks van hom wegpat nie. Maar my ding is nou net haas 'n fout by Paarkloof man. Wat dink jy is die fout? Nee, ek weet nie. Haas As dit omdat Piet Pa weg is? nee, nie Piet. Ek dink dis omdat wat ek klong se naam wat nou by Sirius speel. Frankie. Ja, hulle wil laat toe. Dink jy hulle mis hom? Hulle sê laat ek moet sap maar Ha? nee, hulle mis hom definitief maar ek dink AJ staan nog al hy plek baie goed vol daar op hier agter. En hulle het 'n goeie loskakel ook wat nou Regan. gemaklik in Regan, sy skoene kan ja. wees en net ja Regan George, né? Ja, Regan George, ja. So 'n uitdruk van is 'n Frankie, verstaan? Maar ons kan niks van Frankie Frankie wegvat, ja. Frankie is 'n baie goeie speler en ek dink maar net hulle het so baie staat gemaak op Frankie dat toe hy weg is, toe los hy 'n groot leemte. En ek dink jy dis die fout wat ek wil nie sê coaches maak nie, maar dink jy dis die fout wat spanne maak deur jou span te bou rondom een of sekere spelers. En as die manne weggaan, dan kom hy leemte daar en die bevind jou. Of moet 'n span wees van geleenthede. Ja, en dis die rede hoekom Howell so vashou het aan hy senterpaal van hulle. Want sou hy manne gegaan het. Want ek verstaan was daar kwai aanbodings gemaak, veral op Masi. Die man was al bola nog 21 ook al beloof. Ja, like dit is goed. Nee, maar ek bedoel, kyk jy as dit dat jy bou jou span rondom sekere spelers maar as net sekere spelers wat jy kan dit nie van hulle wegvat. Jy kan nie van hulle wegvat nie. En die ding is hy skyn vir game dae op, hy's humble, hy's so dan voel dit jy bou jou span rondom hulle want mense wil foto's neem na game met hulle en veral die verstaan jy so. Ek dink Frankie was maar net een van ons vir Paarkloof en ek dink Paarkloof gaan nou vir baie lank mis. Maar Paarkloof het dit reg gekry om vir hom agter hulle te sit op 'n manier en weer 'n kultuur te bou. En ek speel wel van nie van klinks af nie, maar Paarkloof se second team was al goed dat ek gedink het so daar is diepte. Maar op die oomblik is daar nie daai diepte wat hulle nodig het nie. Maar Paarkloof se coach Monay. Ja. Hy is ook een van die bestes en ek glo hy sal planne het. Maar op loskakel moet ons sê Regan George. Ja, Regan George. As Regan is hy aan weet ek nie. En ek het hulle span gekyk en Regan was hy in die span. As Regan in die span is maar sou jy ook aan die Paarkloof toe gaan het? Ja, maar hulle het my te veel aangebied hulle. Wie die wys nou? Nee, Paarkloof en ek is wat is te veel?
te veel aangebied. Daar was Kijk je nou wat ons voordelen. allemaal praat? Als die mensen wat betaald worden om te spelen in de Oostliga. Maar betalen we die bied? Dan gaan ze die bied geld. Betalen we die bied niet. Oh, die biedt geld, want hulle betalen niet, dat is ook maar geld. Weet. Maar als die mensen wat betaald worden om te spelen in de Lijkt voor mij Oostliga. als span wat betalen ze ook wel, want hulle doen goed. Ja, maar buiten is maar zo. Bertie, dat is maar... Ja, buiten lang laten spelen, wat gedaan? Nee, maar Ik wil niet, maar dat betekent... Nee, maar zoals ik verstaan. Nee, zoals ik verstaan, als het buiten is, hij verloor ook wel als hij speelt. Maar ja, je gaat een paar comments lezen, Dylan. Gabriel Inver zei, Ibiri, jij hoort dan, mannen wil die passie. Zo ik verstaan nog niet, ik zie nog een paar gemissie. Vat hem maar van boven, man. Kom ons lekker weer hier. Wat van boven? Kom ons laat weg. Ja, Golly zei, Wof, ik kan niet geloven jullie nog niet Lovedale ontleed het niet. Maar jij moet iemand het wat een game goed, technically wise kan opzommen. Geloof mijn vriend, ik heb die span van de Kier beloof ik win hem op Rabok Park. Want die spannen win, Nou, hij is hier win niet daar niet. Ik Dat is kan Golly niet wat zo beloven om te winnen. Golly praat van die game en wat Puma's in de streken dag. Je hebt al een keer gewin. Ja, 5-3 en die mis. Smaak wel, ik kon niet lekker Nou, gezien maar- dat hij. Elke dag hij is van hij maar uit elkaar gezien. Ja, daar zei Adam hier zei, los die bomsquad bezigheid van Rassie. Die man heeft die begonnen. Zij ons oefen 2 maanden een week, dan is dat ook zaterdag een bomstory. Maar bliksem niet eerst geoefend niet. Zo Adam zei, moet die bomsquad los. Dat baat hij oefen bomsquad. Nou, maar eerlijk is ook bomsquad. Weet je bomsquad? Op clubvlak. Nee, dat tel je, tellen. Kijk, zij kan... Mijn ding is... Van die mannen stuur bomsquad Nee, op, maar als je plan als je niet. een vonkje. Hulle dink dat ze een video gemaakt van die klomp mannen wat komt. Dat is nou een bomsquad. Nee, we gaan nog alweer. Kijk, ik heb ook al een bomsquad gekies. Mijn ding is... Zij moet in die game blij. Ze kan die bomsquad opsturen. Yes. Maar zij is 45, 19, 18. Dat is Ja. wat Linda zo gedaan heeft. Jongen, nou was het weer noem. Ze kan niet een bomsquad opsturen altijd. En dan gaat win ik game van mij niet. Hoekom speelt die man dan niet van het begin af? Win ik game van het begin af? Verstaan? Nou, en dat is het probleem wat ik heb met die bomsquad. So, zij moet in de game blij. Dat moet kan tijd is. Zij moet kan zeggen, mannen gaat staan tegen elkaar, Yes, mannen gaat yes. staan. So, en nou, hij bomsquad is hij, wanneer stuur ze, kom ik voor aan die movies, wanneer kom ik bomsquad? Wanneer hij tikt minnes. Dan moet zij gaan die bom diffuse. Yes. So, nou, en dat moet net in de derby gebeuren. Nou kom ik bomsquad. So, in Lovedale, die beat in Lovedale, is het een goede gelegenheid om een bomsquad op te sturen. Hoe die beat in morgen steer? Een bomsquadje. Kunnen zijn, man. Ah? Man, ja, nou stuur ze een bomsquad op, gaat diffuse die bom. Voer die bom ontplof. En dan gaat doen hulle dit. Maar ze kan niet met elke game een bomsquad. Maar hier, wat een, nou lijkt die man nou goed. Ja. So, ik denk, ons moet wegbeweer van de bomsquad Bomsquad af. En wat de Rassie gedaan het bij die bomsquad is, die bomsquad moest unleashed tegen, ik weet niet wat Engeland of New Zealand was, maar dit was een span wat haar boe Yes, was yes. en hij heeft die younger guns een kans gegeven. Kans en gegeven. gezegd, gaat winnen game van mij. Maar hij heeft die game gewonnen, hulle was daar. Yes. Toen die bomsquad opkom, toe het die andere span niet meer Skiet goed. het schiet goed team. Yes. So, dat is waar die bomsquad on top of that team gekomen. Ja. So, ik denk dat is wat ons moet doen. Ons kan niet jouw beste spelers op je bench. Maar bro, hoe dat jij kan ik hard werk, heel week. Dan zit ik op je bench, want ik vind de bomsquad. Ik moet nou 20 minuten spelen, maar die man wat... Ja, en- als ik met 60 minuten spelen. En ik denk, dit is wat Adam nou zei. Ons moet ook eerlijk wees, de meeste van die mannen wat op die bench zitten, ons spannen, is maar mannen wat die kon geoefen het. En nou, Misschien. ik meen die man het gewerkt of die man is met die les geweest voor oefenen, maar nou zit je met die coachman wat hij mannen gehalte speler is, nou wordt op die bench gezet. Niet omdat hij plan is, omdat hij niet geoefend het. En dat is wat Adam zei, los die bomsquad story. Hij zegt zo, maar Liu zit er een bench bij hem. Als die bomsquad. Ja, Liu moet ook altijd correct. Dus ik So moet zeggen, ja, oké. maar als gaat nog hier comments van Adam zei wie, oké, Adam zei maar net Biri, lees die comments, daar praat een man van jou, van jij moet in die skilla gewees het. So ik weet Wie is dat niet, nou? Oh, Bierman, dat is Bierman. ja, so iemand het nog even in wil gezegd, Ja, moet maar al, dat kan hij zeggen, hij moet in de
Maar die skil daar wees. Bolans se reels ouens so. En onthou, Dylan, as jy kyk die lok, Morgenster lê 11de, maar hulle het nog geen game gewen nie. Die span wat laaste lê is Good Hopes, wat hulle game gewen Dit het. vir môre stem ons wen. So sou Morgenster gewen kry, dan is hy outomaties sy spasie nog verder gerek van onaf. Môre stem ons net te wen kry ja, bly hulle in die liga. So ek weet nie. Het gaan te lekker wees vir my om Ja, te glip uit die liga uit, maar ek het dan ons geweet wat bly nie. Maar okay, hy seker maar dis mos sy reels. ja. Dan is hy nog gekom van Lucas Petro af. Die ou sê ek wil baie graag weet hoekom word daar nie gepraat van die game van Langbaai en die Eike. Hulle het 'n call heel week geroep van 50 iets en daar word 'n telling van 25-21 afgesluit waar hulle 'n 15 minute agter geloop het 21-20. So ek wil maar net hoor. Kos praat ek weet nou net persoonlik wat daar gebeur het, maar man, jy kan nie in die weekend sê ons gaan vir jou 100-0 wen en dan as jy game day as dit nou tyd en dan Ja, ek dink dis wat Red Roses het 'n boodskap uitgestuur. Hulle gaan Langbaai 25 nie 25 50 gee. En hulle wen Langbaai 25-21. Ja, nee, jy kan nie nou wat moet ons nou wil sê? Ek weet nie, maar wel dan seker maar Langbaai dat hulle nie 'n 50 gekry het nie en dan Ja, maar nee man, ons almal kan rugby speel man. ja, dan is Golly weer hier, Jason Rabie, PDK is nie meer wat hulle was daai jare nie. Alhoewel ek die meeste respek vir hulle het, moet sê PDK was die ultimate span in die Bokveld met Arrows, beide nie meer op daai level nie, vastrap slag die kloof die weekend. Jy- Dis wat Golly sê. Jy Golly. Hy praat nou van wie praat hy daar? Hy sê nou paardekloof was die ultimate span. Ja, Hy nou het- weet mos Paardeklub was hy man met die pip geroek het. En Maar nou Arrows. kos speel niemand om na Arrows toe. Hy sê Arrows ook, want Vir wie Arrows hy het so gewen. hy sê toe ja, Vir wie hy sê nadat hy weg is van Arrows af. Vir wie het Arrows so gewen? Ek vra by jou. Vir wie het Arrows so gewen? Nee, ek ken Golly nie. praat nonsens. Al wat ek weet is 36 jaar. Vir wie het Arrows so gewen? Golly van wit Vir wie het Arrows. Arrows so gewen? Dan Arrows nou op paar ouens sit er respek op Paardeklub. Ja. Paardeklub was hy toe ek al uit was, het ek gehoor wat Paardeklub. Sy kom nie so met Arrows. Nee, maar ek het Hier is nog dan 19 anders. jaar oud, coach ek wel lang wat doen. Laat ek vir Arrows uit en tuis. Ha? Met Langbaai. Met lang, hy sê lang by, hy sê ding jongens. En we jou buurman gee nogal die interessante kom die ou sê volgens betroubare bron was daar net 3 spelers van PDK op die voetjie. Dat is seker die footprint. Ja, Mama ons moet daaroor Mama praat. Koeke byt dit weer môre uit. Ouens met almal praat. Maar hoe flou is die mense? Hollandse reël is Hollandse reël. Ouens jy Maar hoe flou is die mense die footprint hulle? staan okay. Want ek kyk, as ek nou kyk, ek kyk nou vir Saterdag teen Good Hopes. Die mense blaaie, die mense het 2 blaaie. So hulle het in 'n boek met die ID's in, dan is daar nog 'n blaai wat geprint is van die footprint app af. Dan word daar so gekyk op die footprint blaai en op die ID. So ek meen dit is hoe dit moet doen. Nou hoe flou is jy? Laat jy nou net 3 spelers op die footprint het. Nee, ek verstaan nie ouens, maar ons moet maar eigen reg kry tussen ons. Ons sal moet uitsonderen, want ek meen nou kom ons sê stel dit so, jy op die footprint die hele tyd in die liga. Jy kom op die uitspele. Jy gaan nou miskien nou dat jy uitspeel en daar is die mense strenger. Hier in die uitspelkompetisies. Ja, maar ek wil net ons ken, ek dink ons ken almal mekaar. Ons ken almal mekaar teen wie ons speel in ons ligas. So kom ons sê die footprint roppery. Ja. Sê dis die man wat die speel, dis die man wat speel. As hy skool uit in die span het, kry sy vrystelling van die skool af dat die hoof sê hy kan speel, dat sy ouers sê hy kan speel. En dan as is hy ouer dan en dan as speel ons rugby. Dan speel ons rugby. En die ding is op die einde van die dag wil ons net op 'n Saterdag vir die rugby sien. Ons wil nie daar staan en stry en wie moet die 5 punte kry en so nie. Ja. So doen jou week as spanbestuurder, as admin van die span. Laat ons kan rugby speel. So jy weet nou al, jy het nou al donderdag aan dat jy al die span gekry. Dis die manne wat gaan speel. So kry jy goed reg. Moenie laat ons op 'n Saterdag staan, hier's net 3 manne op die footprint. Yes. Week saam met jou bestuur,
coaches werksaam in bestuur. So kom ons kry dit reg manne. En die ding is, my grootste droom is net dat rugby in die Bokveld moet seëvier. Dat ons almal moet saamwerk om 'n beter produk uit te sit vir wie ook al, vir die spectators. Yes. Ek praat van refs, spelers. Ek praat van Supporters. nie supporters nie, maar my pa van bestuur. Edmund manne. Yes, yes. Kom ons sit 'n beter produk uit Yes. vir die spectators en dan gaan ons sien ons kry voete op die veld. Yes. En dit is waartoe ons almal beweeg. En my ding is as ek jou wen, dan wen ek jou. Maar moenie dan agterna kom sê maar dit was 'n skool uit my fok hoe kan jammer. Maar jene, hoe kan sy laat 'n skool uit jou kom? Ja, en is nog gekomen van Gert Wolska daar uit die Tilburg uit die ouse hier sê ek mis die manne jong. My ding is, Nee, ons sal verstaan. be careful what you wish for. Be careful what you wish. Yes, ek moet wel naam Geert is Geert man, naam Geert. Geert ja. Nee, Geert, ons gaan net sê sterkte. Ons gaan mekaar weer sien. Maar ons gaan mekaar weer sien. As jy verlang. Ons gaan mekaar, zij sal nog op Pumas of jou speel. En die mas. En die mas. Nee, Rabi, dat was bij meer voor. So ja, dat is ons story dan voor vanaand. Ja, dat is ja, en dan as jy 'n paar maar net 'n recap van die eerste ronde, hoe dink jy sal jy beskryf die eerste ronde van Strikedag? Ons het verwag dat Lovedale gaan bowle. Ek dink ons het almal dit verwag, maar Parakloof wat secondly, ek dink ag nee Parakloof vasdra wat tweede lê. Min mense het dit verwag. Ek dink hulle het gedink oor die B sal beter doen. Ja. Maar ek dink baie mense het dit verwag en dan môre steur hulle onderlê, ons het dit ook verwag. Nee, ons het dit verwag. Hulle het die glasie goed te doen nie so. Wat verwag? Ja, ek verstaan jou, ek verstaan. En die lot is in hulle eie hande. Sy kan nie net elke nou mooi verloor nie. Dit moet wen ook. So, daar moet iets gebeur. Yes, dit is waar ek hulle senior spelers blameer. Daar moet iets gebeur. So, ja, ek dink had iets snaaks gebeur, kom ek sê so. Ja. So dat laat my by die vraag, aangesien hulle van Morgenster, nie Morgenster praat nie, maar in die sin van wat ons verwag het nou en so aan te dink jy, 'n man kan 'n upset verwag, Morgenster Lovedale? Obviously. Morgenster Lovedale of 'n upset. Ek wil nie sê Morgenster Lovedale, maar Morgenster gaan iemand slat en ek hoop hy is vir my nie. Ek hoop hy sou dit En we maat praat met die manne. Nee. Derby. Morgenster gaan nie onoorwonne. Hy gaan nie niks vir, hy gaan iets wen. Hy gaan iets wen en dit gaan 'n groot boom is. So dus ek is 'n groot boom. Nee, noem maar ek gaan niks sê nie. ODB is 'n groot boom. Hy gaan ODB, Lovedale vastrap of Parakloof. Van hy gaan te wen. Pleasant. Ons is die groot boom nie man. Nee, vir jou laat val ek maar. Nee, maar hy gaan Morgenster wen. En ek hoop dit is vir my nie. Maar ek weet ek daag op 10 hy maar na so. En hy daag op 10 my. Maar ja. En Goodhopes. Gaat Goodhopes nog een groot Morgenster. Of vast wat in Morgenster. Daar gaan altijd een rij wat die lekker is op. En ons moet daar ook op. Die rest wat die lekker is. Kom ons staan sommer daar Dylan. Die kan 'n man 'n ref verloor. Blameer vir 'n verloor. Kan 'n man of hoe kan 'n man sê bestaan? Dat is die een vraag. Kan 'n man 'n ref blameer vir 'n verloor? En dan die ander vraag is, bestaan daar iets soos jy moet verby die ref speel? Nee, die ref is swak hoor. Die ref is swak. Hulle ken hulle reëls. Yes. Hulle dink hulle is die souls, maar hulle dink hulle is eenmaal besluit wat daar gebeur. En daar's 'n handjievol reëls wat hulle reëls ken. Maar daai handjievol reëls wat hulle reëls ken gebruik daai kennis wat hulle het verkeerd. Nie verkeerd nie om goeders 'n punt te bewys. Om 'n punt te bewys. As jy amper so sê. Yes. En is daar dan die ander vraag is, kan 'n man verby 'n ref speel? Nee, ek weet ek meen 'n man kan nie as hy weer terugkom. Wat wil hy maak? Ek weet 'n man hoor baie. Hy speel verby die ref man. Ja, los hy ref. Kaptein Alim die ref praat.
Nee, Dan bring het bij mij Dat is moeilijk. 15 minuten 4-3. Oh, ze praten van een Oostgame. Dan is het moeilijk. Huh? Dat was nog moeilijk, maar dan ga je 15 minuten. Ja, maar weet je wat daar gebeurt? Ze hebben zeker maar gehoord wat daar gebeurt. Ik heb gehoord, maar ik weet niet of het de waarheid is wat ik gehoord heb, maar jij was er. Huh? Ik was er. Hoe is het voor jou gelijk? Nee, onzin. Was het een kwestie van Refa Soulja, hij besluit door de results? Nee, Of was het maar net ODB te zwak dag? Mooi. Hoe kan ODB zwak zijn? Niet zwak dag, het zwak tweede helft. Hoe de jel? Oh, het dan 45 vandaan getekend. Hoe? Het is zwak dag, het is 45 vandaan getekend. Het is zwak dag. Antwoord me, Arabi. Het is zwak dag. Jullie verloren ik denk dat. Ja, het is zwak dag als hij 45 vandaan getekend. Ik denk je zo niet. Right? Maar die hele ding is wat ik wil, dat is ook om ik jou Wat vraag. het gebeurt? Was jullie, kom maar vraag om een strijd. Was jullie geropt bij dag? Nou, boy. Hoe denk jij? Eerlijk gezegd was er hoppie. Ik wil niet. Niet, je wil niet toen het Ik wil trappen. niet dat het kom, ik kom tegen. Ja, yes. Maar ik ga het voor jou los. Yes. Was het 45-19 voor? Als Ja. 15 minuten speelt het door. Yes. Of was het 45-23? Dat kan ik er goed beschrijven. Ja. En ons spelenwedstrijd, hij was in Lindershof. Ik weet niet Yes. zeker wie wat er heel erg geblazen. Zo skraal heeft hij. Uit de bob. Maar in elk geval. Meneer orde herstel. Maar oké, we gaan niet aan detail gaan met namen niet, maar hij het heeft hij geblazen. heeft voor ons geroepen. Ja. En ons speel in de game is een ziel voor ons, want het is 45, 23 in. Ik denk alles komt nog weer in. Ons wordt vast op pinnen, ons 22 in. Als kwaai man in. Oké maar. Na de penalty scoren maar. Yes. Man, moet niet. Ons kan niet. Ons kan niet. Skop in. En. Nou maar. Ons wordt dan nou heel tijd gestraald nou. Die arm. Die arm was net. En als elke keer als een refer je penalty geeft, smile over die crowd. Ik weet niet wat die crowd wil zeggen. Dat is nog naar wie crowd te delen. Na ODB crowd te Oh, die beest staan aan de linkerkant van de Yes. Ik weet niet wat jou wil, zo was, maar aan de linkerkant staan ODB. En het gaat lekker, man. Het is een lekker dag, man. Het is een lekker dag. Jij was nog 45, 39 toe achter. 35? Hij moet 3-3 kodruk. 45, 39. Als jij voor. 3-3 kodruk. Dus jij voor. Ja, ODB is nog voor. Maar hij is nog, ik weet niet hoeveel tijd dat oor, maar als man tijd oor, want die zoon begint sakkelen, 18 is, bij de coaches, even. Landen zoveel op je aanval, zo ik vertel je nou die story. Yes. Landen zoveel op je aanval in. Maar, ik moet voor jou zeggen, hij was een speler leeslijk, hij moet heel erg hoog gedekt, jongen. Hij moet heel kaarten krijgen. Oeri. Nee, hier zo. Wacht. Yes, maar in elk geval. Maar Vino, hij raakt hem maar, hij wil vast op de trap per ongeluk op iemand zijn toek. En hij kreeg een rode kaart. Zo, jij hebt een rode kaart ook gekregen? Rode kaarten. Nee, Mandela. Rode kaarten. Daar heb ik liggen bij jullie. Ik vertel die dingen. Die rode kaarten zal lezen. Nee, was kom maar bij. Moet je krijgen. Was kom maar bij. Maar anyway, ik speel met 9 man. Ik speel met 9 man in de laatste paar minuten. Maar nou Kalen kwam op bij zien van de speel, ik kom van de bens af. Kwam op, hij speelt. Nou, mensen kunnen ook Kalen, yes. Hij kan ook koffie, hij kan zo koffie niet. Yes. Maar hij kreeg toen die bal en dacht, want Landen is over de hele tijd bal, als Oostbal kreeg ze de penalty. Yes. Hij kreeg die bal en hij maakt toen een baie belangrijke steal. Kalen Muller, nou, hij maakt een baie belangrijke steal. Hij is op zijn voet, hij is lang. Yes. Dus je kan zien, hij binnen. Yes. En hij heeft ze en die buta. Daar was hij. Hij zei, die leent Support, dit is de pot in je own body weight. Ja. En hij is ongelukkig, maar hij valt terug. Yes. Hij gaat in, Landen zo gaat druk in 3 en alle wint door die dag en
Ja. En daar- Goeie kaart uitkrijgen. Mijn man was ook nog een En in die lukker comments zie ik nou. Hoe zie ik in die comments hij aan. Ah? Maar Kalen en die geef het beef. Maar als verkeerde Kalen. As jy hulle kalen nie. Dat is niet Kalen Miller, dat is Kalen Joseph of zoiets. En dis waar, so daar was eintlik 'n misverstand. Ja, dat is een misverstand. Maar dan kom het weer by die En vraag. hij aan, toen delete ik Facebook zo. Ik was niet meer op Facebook kiezen. Oké, so maar die vraag wat ek jou vra, hoe voel jy je? Was jy gerop? Nee, Direct. ik voel niet. Dit was 'n taffe dag. Ik voel net, ons kan naar reverie kansen geven. En dan zit hem 4 kansen. Ja, dat wat ek nog wel terugkom. So ek verstaan dat die NWC hier dieselfde ref op Waterblommetjie Park ook geblaas. Toe sing Wesley later ons soek 100. Yes, So ek neem aan, nee, kijk, ooit hij daar aangekomen. maar wat het hy dag gebeur? Sal jy sê die B was maar net die aan hy dag nie. Kijk, ons het toen ook een bomskwijtje gehad. En ons had, want ons komen op Wesley's, man. Yes. Ons beren doen we met ons derenbaan. Ons is binnen. Yes, maar hier is die rivier en de mensen skellen, jongen. Dat is nog net na hy. Nee, dat is nog niet Biesman nou. Die mensen skellen asma daarin, maar dat is die Biesman wat nog niet speelt. Ik zeg niet rustig, man. Ik zat tussen die mensen, die Biesman Yes. speelt. Mense kalm hom. Ja, nee, Dylan Drew had 2-3, maar aan die Biesman, maar om te doen, ik hou mensen kalm. Yes. En de first in begin, yes, joh. Ah, Nee, leuk. ik wil niks van Wesley wegvatten. Wesley was goed, maar dat was een beter als onze. Alle wint uit dag, wat 67, wat? ek dink is 64. 64 iets soos Ja, nie. wat 67 man. Of iets. 64 min weet ons, maar oké. Maar ja. Maar Nee, ja. en hij heeft belangrijk dat ik geef weer een goede kaart. Maar ik wil niet zeggen over verloren refs, maar ik wil net zeggen, Ja. die refs kan Dit 'n je, boodskap vir die refs. maar die refs kan je zaterdag achtermiddag spoelen. Hoor, alle kan je zaterdag achtermiddag spoelen. En ik hoop dat dit gebeurt weer niet. Stem jy saam met NW sê hy sê hulle is 'n klomp roofdiere. Dat is nou ek neem aan as hy refs. Hy sê hulle is 'n klomp roofdiere. Kijk je wat allemaal maar zal geworden refs wat geld. Ah? Allemaal gewoon refs wat geld. Maar vat hulle. Nee, ons allemaal geworden. Ik hoor Nee, maar die hoeveel bij de refs? Kyk, is dit 52 of 53? Zeker 500 al. As ek al ek kan nog nie reis betaal, so ek sal nog nie weet nie. Nee, maar ik heb al gehoord van mannen wat al refs betaald. Hulle praat van, zij praten kooktermen. Gaat je 500 kook vat, gaat je liter kook vat, 1.5, maar bij die refs voek het 2.25. So, en hy 2.25 is mos nou al uit. Huh? Maar ek hoor hulle is hulle praat van die Kingsley is 3 liter. Hulle is ook nog Kingsley. So dat is 3 liters maar. Maar ja, Nee, ik zeg maar, ons moeten ons refs respecteren, maar Ja. de boodschap wat ik wil even brengen is, refs moeten ons spannen ook respecteren. Net zoals de refs in de reels ken die spannen ook in reels. So, ons moet een verstandhouding brengen, krijgen. En zoals dat iemand bij die Saldanha tournament laatst jaar gezegd, zoals, ze kan niet voor mij dat zeggen, nee, ik moet met mijn paar, ons moet communiceren. Yes. Ze kan niet, zij is ook wat ik moet hanteren, maar refs moet onthouden. Hulle is nie die ouwe in die stukkie. Ons het môre het ons verbeel, we staan de lises Goed. speel. yes. Ons wil nie 'n ref sien wat die ouwe in die stuk is nie. Mense Ons wil rugby hê ook kyk. Verbeel, we staan in de lises. Lises kyk, ja. So ons wil nie 'n ref sien nie. So 'n refs, julle doen 'n belangrike job, maar julle is nie die ouwe nie. Julle is nie Arnold Schwarzenegger nie. Ja, so dat gaan nie oor die refs, dit gaan Gaan nie oor oor rugby. refs, gaan nie oor rugby. En as ons dit kan verstaan, gaan ons 'n refs begin respekteer. So ja, ja, ek wil saam met jou stem Dylan want sekere tye maak refs call en as die kaptein na hom toe gaan en vra miskien maar hoekom jy meer 'n straf? Verstaan want ek meen Maar ons moet eigenlijk ook stop. Boodskap gaan dan Kom maar maar. eigenlijk ons op wanneer het gewoon dat net een kaptein mag met de ref praten. Maar fuck, Ja, maar ze geven ons net een kaptein niet. Ze geven ons al 15. Hoe kom mag je anders spelen? Ik bestaan niet. Maar mag een speler even een kaptein voor een ref
Mr. Ref nou, waarvoor het mij aangestraft? Maar bij heeft ze zoeking zit niet, dus ik heb het niet meer. Nee, maar ik had al zo'n geval gehad wat de scheidsrechter van mij zei, maar ik denk dat was in die 6 natie geweest toen ik bij Noorgedag gespeeld heb. We spelen dus Hof, daar op Kromfontein. En ik vraag net die ref, en ik denk dat hij zelf ref. Hij vraagt net die daar over een geval. Nee, maar jij is die kapitein niet. Hij is een keer maar niet die kapitein met de ref. Zij blazen voor ons allemaal. Volgens refs een oorstreek. Ik weet man, dan vallen die refs bij je aan, maar als ik met respect kom, kan ze me met respect antwoord. Maar als ik kan ze me zeggen, nee maar, praat maar met uw kapitein over. Hij is me zeker goed waar we met kapitein niet praten. Maar als ik voel ik het een clean stijl gemaakt, in de ref staan mij nou, Mr. Ref, wat was nou fout? Ja. Kan ze me iedere keer zeggen, dat en dat. Maar dat is hoe ik voel. Zo. Ik wil niet zeggen, hij is met de manier van blauw. Maar ik wil niet zeggen, mag niet de kapitein met de ref praten. Dat is hoe dat op je kruis werkt. Zo. Je moet maar net die boodschap sturen daar. Nee, bro, kom op je kruis. Zo, Hoe ligt jouw span? Mijn span. Op je heel achter Rabi, op je 14 Rabi, op je 13 Rabi. Hij is een walk in the park. Ja, mijn kapitein in de Rabi, Linde zo, zoals hij is een walk in the park door. Als ze daar wat deden bij de hekken, toen bellen we mij verloren. Nee, maar Rabi, baie dankie dat je mij gehad hebt voor die aand. Ik denk het was een goede aand. Ik wil niet jullie maar hij geeft ook de volgende keer op je stellen. Samen met jou? Zoek je hem samen met jou of zoek je hem? Ja, maar om het Steel Cage. Steel Cage, zoek hem bij UFC mee tegen. Zo, ja, maar dank je voor jou ook Dylan man. Dank je voor jou voor die kom. Voor lekker praat man. Ik denk je hebt het lekker gezellig gemaakt. Ja, zo, ik hoop je dus die laatste keer. En ja, hopelijk kan een man nog mannen krijgen. Ik wil een boodschap uitsturen voor ouwens wat misschien bang is om op je camera te praten. Kijk hoe gemakkelijk doen Dylan het. Alhoewel als weet, Dylan is al een oude hand in die bezigheid. Zo, wat ik graag wil op je stel is de beste flank in die wat ze meer streek. Oké, zo ik zoek eigenlijk voor oké, maar ja. Zo Dylan, dank je man. Waardeer het man. Weer eens was voor mij een vorige meet te wees en als we allemaal maar net morgen kan inschakelen bij die. Ja, dat was daar in de Lisses game. Ik weet dat is bij andere derbies, maar ik denk dat is de grootste derby in de studie. Zo als we daar kan wees, ik kan daar een beetje werken. Zo. Als we maar net daar kan inschakelen, dus dat is kan dat in elkaar spelen. En ik wil maar net zeggen, mensen, dus allemaal is maar net mensen, dus allemaal doen dat voor de liefde voor die sport. Het zij of jij commentator, ref of scheidsrechter of wat ook al is. Ref, scheidsrechter is hetzelfde ding, maar voor mij een ref is een beetje beter. Bestaan hè? Een ref is meer dan een scheidsrechter. Etienne van Rooij is een scheidsrechter. Maar ook bij ons, dank je dat jullie zo lang jullie data voor ons gemoord zit, maar ja, we doen het veel. Dank je. Goeiedag en lekker slaap, maar niet iets doen wat ik niet zou doen.